Right, so as 'n mens so by 'n verse skou is, kom 'n mens agter maar mens kort sekere bulle om sekere genetika in jou kudde te verbeter. Hier agter my staan 'n Simmentaler boer. Kom ons gaan praat 'n bietjie met hom en hoor wat maak sy bulle anders? Hoekom moet jy na sy veilinge toe gaan? En dan praat ons bietjie verder daaroor. Middag Skalk, hoe gaan dit met jou? Goed om met jou. Nee, goed dankie, goed dankie. Vertel my 'n bietjie, ons staan nou hier by Mafansi Simmentalers. Mafansi, voordat ek nou nog ietsie opneem. So Mafansi Simmentalers, verduidelik my bietjie, wie is julle, van waar af kom julle, waar boer julle en hoe het julle begin tot waar julle nou is? Ek is Skalk Fourie van Mafansi Simmentalers. Ons is hier van Swaziland Reneke. Ek wil my beesboerdery my familieboerdery noem. Ek dink my hele familie is daarbey ingetrek. Elkeen het sy eie beeste. So ons boer Simmentalers want dit is vir ons lekker. Ek dink Simmentaler is 'n lekker makras, maklik om mee te werk. Hy is aanpasbaar oral. So dis die rede hoekom ek Simmentalers boer. Okay, so verduidelik vir my nou 'n bietjie, waar lê jou waarde vir 'n boer op die einde van die dag? Dit is mos die vraag wat elke boer wil weet. Hoekom moet ek jou Simmentalers in my kudde inbring? Wat kan jou Simmentalers bied vir 'n boer? Is 'n moeilike een daar, want ek weet elke ou het mos iets waarvan hy hou. Ek hou van Simmentalers en daarom maak ek dit werk. 'n Volgende ou hou van Charolais en hy maak dit werk. Ek dink die belangrike ding van enige beesras teel is jy moet teel vir uitnemendheid. Die beste moet jy hou. Jy moet daarvan hou, jy moet 'n passie hê daarvoor. Dis wanneer dit werk. En ek dink as jy 'n passie het daarvoor en jy teel daai passie, dan gaan die koper op die ou end dieselfde voordeel in daai bees trek wat jy trek uit hom uit. Definitief. En iets wat ek nou wil wonder, dis seker 'n dom vraagie, maar in terme van kruisdeling, in terme van sê nou maar jy soek bietjie meer breedte in jou kudde, bietjie lengte, hoe werk 'n Simmentaler rakende dit? Kyk, ons as Simmentalers wil gou-gou sê ons het die beste ras wat kruisdeling betref en ek glo nogal regtig is baie na aan die waarheid. Simmentaler het goeie temperament, uitstekende kruisdeling, seker van die beste kruisdeling wat hy van alle beeste, want hy gee goeie vleis en dan natuurlik het hy goeie melk ook. So jy kry goeie bulkalvers, maar jy kry terselfdertyd ook goeie vroulike diere waarmee jy kan aangaan in jou kudde. En dit is die ding wat Simmentaler regtig voortreffelik maak. Nee, maar dit klink vir my ongelooflik en die ding waarvan ek hou, dit is 'n bees wat vir boere gemaak is deur 'n werklike boer met passie. En dit kry 'n mens deesdae nie. Dankie dat jy gou vinnig met my gesels het en sterkte met, het jy enige veilings of iets wat nou opkom? Ons het die 3de September, ons veiling staan bekend as die 4 warm veiling. Ons is so 4 ouens wat saam 'n veiling hou die 3de September by hierdie einste Glow Mix Sentrum. So ons hou ons veiling die 3de September hierso. En daar gaan definitief 'n paar mooi Simmentaler bulle hopelik wees en 'n paar goeie Simmentaler en dan natuurlik seker hopelik 'n paar Simbra beeste ook. Nee, dit is so. Ons hoop dit nie die Brahman maak om nie. Ha, glad nie. Ja, maar dis reg. Baie dankie dat jy met my gepraat het en sterkte met die jaar wat voorlê. Baie dankie, ek waardeer. Kom ons wys gou hierso net ook vir die mense. As hulle jou in die hande wil kry, daar is jou besonderhede. Alles is mooi. Kyk hoe lyk daai goed. Dis sommer pragtig, maar daar's 'n lewendige weergawe. Hy is ook mooi. So hier by die Amalia Verse skou is dit die een ding wat werklik op almal se harte is en dis uitnemendheid en pragtige geharde beeste. Ek hamer op gehard want hierdie goed kom reg uit die veld uit en dan kom hulle skou en dit is waar jou beesbulle en jou regte beesbulle werklik belangrik is om daai uitnemendheid in jou kudde vorentoe te kan lê en seker maak dat jy werklik die top klas ding op die planke sit. Dis Farm Spice oor en uit.